Goeiemôre gemeente. Welkom aan elkeen van julle vanoggend hierso en as jy besoekers is, 'n spesiale welkom aan julle. Dis lekker om vanoggend hier te wees. Ek hoop julle kniekombersies en julle warm sakkies is reg. Maar ons sien ook uit want ons het vandag 'n besoeker hier by ons van Geopende Deure. Sien uit om hulle getuienis te hoor, maar kom ons sing onsself eers 'n bietjie warm. So ouer gewoonte, kom ons staan en dan begin ons hierdie diens soos dit hoort, met lof aan ons Vader. Kom ons staan en sing ons saam. Ek wil graag vir julle lees uit Matteus 7 vers 24. Ek lees dit uit die Boodskap vertaling uit. Tegniese probleme vanoggend hier by ons. Okay, maar julle kan luister. Dis 'n enkele vers. As julle my woorde ter harte neem en dit doen, tree julle reg op. Dan is julle lewens op 'n stewige fondament gebou. Nou Jesus nooi ons vanoggend om nie net hoorders van die woord te wees nie, maar ook doeners van die woord. En daarom kom ons vanoggend saam in sy teenwoordigheid en ons weet, ons hulp is in die naam van die Here wat hemel en aarde gemaak het. Gemeente, genade en vrede vir julle van God ons Vader, ons Here Jesus Christus, deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. Julle kan sommer so bly sit. Ons gaan nog 2 liedere saam sing. Kom ons sluit ons oë en dan bid ons saam. Here, ons kom nou na U woord. Maak ons harte oop vir dit wat U vandag vir ons wil sê. Gee dat ons dit nie net sal hoor nie, maar dat die Gees ons sal verander, sodat ons hierdie week sal leef wat ons vandag bely. Here, wees met ons in hierdie diens. Ons bid dit in U naam. Amen. Gemeente, ek wil vra dat julle net so klein bietjie geduldig gaan wees. Ons het vanoggend die groot voorreg om eers na getuienis te luister. Ons lees in die Nuwe Testament van ons broers en susters wat onder baie moeilike omstandighede aan Christus getrou gebly het. En dit is maklik om te dink dat hierdie omstandighede net aan die eerste eeu behoort. En tog vandag is daar steeds gelowiges reg oor die wêreld wat regte vervolging in die gesig staar en wat geloof met 'n duur prys kom. Ons het vanoggend die groot voorreg om vir Lizet Leibach van Geopende Deure hier by ons te hê. En sy gaan iets van die bediening van Geopende Deure met ons kom deel en dan ook 'n video wys. Lizet, baie welkom hier by ons. Gee ons net 'n oomblik dat ons net gou kyk waar ons verkeerd gaan hierso vanoggend nou met hierdie presentation van ons. Okay. Dan is ons is aan die gang. Goeiemôre almal. Ja, ek was al vorige keer hierso, so ek gaan nie weer vertel wie se Geopende Deure nie. Ek glo julle weet baie goed wie se Geopende Deure. So die nuwe wat ons uitgaan nou is om te vertel van die nuwe projek van Arise Africa. Soos almal, dit was 'n bietjie backfield of iets, maar praat ek 2 keer. So daai ek 2 keer luister. Arise Africa het ontstaan omdat die mense in Afrika, dit is nou die hele Afrika kontinent gesê het, hoor jy sommer Geopende Deure is internasionaal, maar dis asof die konsentrasie meer op so Sirië en daai plekke en ander lande is en alles, maar wat daarvan van ons eie mense, van ons mense in die kontinent Afrika. So dis nou die gemeentes en alles in Afrika wat kom vertel het hoe erg dit in Afrika gaan. Dit gaan verskriklik erg in Afrika en ek weet nie of julle weet nie, maar ek dink dit is, laat ek net gou kyk waar is my slide, nee, daarso. Dit is hoe dit erg in Afrika lyk. En jare terug
waar dit nie so gelyk nie, en dit kom al hoe laer af na Suid-Afrika toe. So dit is hoekom ons moet ons oë oopmaak en ons moet bewus wees van wat aangaan in die hele wêreld van vervolging. En vervolging is nie net wanneer hulle vir jou sê, o, jy moet nou kies tussen Jesus of die Here leer jy nie. Dit gaan ook waar jy by jou werk nie meer oor die Here mag praat nie, waar jy op plekke kom waar jy nie meer mag kies vir Jesus nie. En dit is waaroor vervolging, dis sagte vervolging. Die harde vervolging is wat die mense deurgaan. Ek wil net gou teruggaan. So, wat gebeur in Rise Africa is 'n 4-jaar projek waar ons gaan probeer loods om die mense te bewus te maak wat in Afrika gebeur en hoe erg dit is in dit. En dit is ook om die mense te bemoedig en aktief te bid vir hulle en ook hande te vat met die vervolgde Christene in Afrika. Daai mense se geloof, ek weet nie of julle baie keer hoor van die nuus nie, want hierdie goeters kom nie op die nuus nie. Dit is nie nuusmakend nie, dit is nie werk om in die nuus te wees nie. Ons gewone nuus is, ek weet, kyk nie eens nuus nie so, maar dit kom nie op daai nuus nie. En hierdie is wat werklik daar gebeur in lande soos Sudan, Eritrea en daai lande gaan dit verskriklik erg. Hulle sê uit elke 10 Christene wat vir hulle geloof of vermoor word, is daar 9 daarvan in Sub-Sahara Afrika. So julle kan sien hoe sleg dit gaan in ons kontinent. Daar is net voorbeelde wat gebeur, hulle brand die kerke af. Hulle sê letterlik, hulle kom in 'n kerkdiens in en dan sê hulle, okay, wie wil nie meer vir Jesus ken en jy's veilig gaan uit, die res word geskiet of hulle massagrafte en al daai goed. Dit is nie om mense te kom bang maak nie, dit is nie waarvoor ek hier is nie, maar dit is om die werklikheid van, besef jy wat dit is om die Here te dien, besef jy waarvoor het jy ja gesê. Hierdie mense se geloof is so sterk, hulle weet waarvoor hulle staan. En baie keer voor hulle die Here aanneem, word hulle huis toe gestuur en gesê, gaan dink eers of jy hierdie keuse wil maak, want dit kan beteken dat jy doodgemaak kan word, of jy kan jou werk verloor. En dit is die keuse wat hierdie mense maak. Okay, daai het ek gewys, maar so 3/4 van al die terrorisme en alle goeters wat in die wêreld gebeur, 3/4 daarvan gebeur in Sub-Sahara Afrika. Ja, Noord-Korea en Sirië en al daai plekke, dis baie erg, maar nog steeds is Afrika die grootste. Hierdie is net 'n voorbeeld wat ek wil wys wat in Eritrea gebeur. Dis daar in die horing van Afrika. Dit is waar die Christene, hulle het aan hierdie idee gedink, hulle sit die Christene in skeepsvraghouers. Nou julle moet weet hoe warm dit in Eritrea is. Daai mense kry verskriklik warm. Dit is verskriklik warm in daai containers en skeepsvraghouers. En maar hulle bly in daai houers en hulle aanbid nog steeds die Here en hulle daar's getuienis van sy was 'n sanger gewees in daai, ek het nou net haar naam vergeet, by Rein was daar van, wat ook in so 'n skeepsvraghouer was en hoe sy deur die Here soort van net haar koud gemaak. Alhoewel dit so warm was, dan bid sy en dan maak die Here dat sy koel kry binne in haar lyf. Maar hoe sy die bietjie kos wat sy gekry het per dag, hulle het soos byvoorbeeld 1 keer 'n dag 'n snytjie brood of 1 keer 'n dag rys gekry. Dan sou sy dit nog met die ander mense deel in die houers en dan sou sy die Here se woord aan hulle vertel het en liedjies gesing het en baie van haar liedere kom uit hierdie skeepsvraghouers. Nou die projekte wat nou geloods word, dit is projekte geopen deur het gedink, okay, kom ons maak projekte waar mense kan betrokke raak, waar hulle kan voel, wat nie almal wil net geld gee nie, alhoewel geopendeerde glo nie aan net geld gee nie. Gewoonlik is dit altyd projekte waar mense sê maar as daar mense is wat hulle werk verloor, dan sal hulle of honders koop of skape of hulle sal iets doen dat hulle geld genereer en dan moet hulle die mikrolening weer terugwerk. Maar nou vir gemeentes om vir Sub-Sahara Afrika te ondersteun, is daar projekte soos My Project for Them. Dit is waar hulle sê, kom mense wat kan koek bak, mense wat kan lekker bak of lekker kan beskuit bak of enige iets. In jouself, as die Here in jou hart raak en die Here vir jou sê, begin beskuit bak vir hierdie organisasie en dan die geld wat jy daai uiteindelik gewin, dan skenk jy dit in daai manier as 'n donasie aan geopende deure. Daar's byvoorbeeld yard sales, dan kan ek alweer nie ja, ek kan nou nie aan die Afrikaans dink nie, skus. My Engels is vandag lyk my voor. Kunstenaars skilder 'n dingetjie of maak 'n mooi dingetjie met die hande, mense wat houtwerk doen. Die Here self was 'n houtwerk
En deur daai manier kan ons op 'n ander manier, op 'n praktiese manier betrokke raak en sê, okay, ek wil nie net geld gee nie, maar ek sal iets doen en dit herverkoop en dit dan gebruik vir geopende deure. Daar is ook die For Them. Dit is die krangige atlete onder ons en die mense wat baie aktief en baie sportief is. Dit word gedoen deur Thys Visser en hy doen die For Them en jy kan enigstens betrokke raak. Ek weet hulle was nou betrokke met die Comrades gewees en daar's ook iets anders wat nou opkom. Jy kan gaan draf, jy kan gaan enige iets doen en dan geld wat jy insamel. Ek dink daar's 'n fietstoer of iets wat hulle nou beplan, maar as jy op die webwerf gaan, so alles wat ek hiervan nou praat, sal jy wel op geopende, tik net geopende deure in en hy sal jou lei na die webwerf toe, waar jy al hierdie inligting kan kry. Ek het ook soos daai scan codes, QR codes, alles daar agter, as jy dit wil daar aflaai. Dan kan jy betrokke raak. Ek weet ons het verlede jaar, ek kan nou nie onthou of iemand uit die gemeente is nie, maar ons het al die trappe gaan klim by die Unie-geboue. Daar is, nou het ek vergeet, maar daar is vrek baie trappe. Dink dit is so iets soos 200 tot bo. En ons het dit, ek dink 4 of 5 keer gestap en dan dit het gegaan vir die miljoen steps wat ons gedoen het in Afrika. So hele Afrika het trappies gaan klim, waar hulle kon trappies klim. Ja, hier is die een, Around the World in 7 Days, dit is van die 23ste tot die 29ste Oktober en hulle poog om 40.000 kilometers af te lê in die 7 dae. So julle kan vir Thys kontak en dan, is dit klaar? Lyk my dis klaar. Okay, so kort en kragtig, dit is die nuwe projekte wat geopende deure geloods het en julle is baie welkom om daar's die briewe daar agter te kom haal. Daar's ook die wêreldwaarnemingslys, dit is daai Afrika en die wêreldlandekaarte, net om te wys wat is die mees vervolgde lande op die oomblik in nie net Afrika nie, Suid-Afrika en ook in die wêreld en hoekom ons moet bid vir ons vervolgde broers en susters. En ek dink nou kan ons die video net doen. In Ethiopia, converts often face violent persecution for choosing to follow Jesus. 2 men, Bulbula and Adam, who were once prominent Muslim leaders in their community, know this all too well. Their testimony is one of faith, perseverance, and a friendship against all odds, made possible by Jesus alone. Together, they've shared many challenges and persecutions, but also joys, and most importantly, they share unwavering belief in their calling to serve the kingdom and that Jesus is worth it all. እሺ ከዛ በኋላ ጌታ እዛ እንደተቀመጥኩ አንድ ቀን በህልሜ አይቼ ነበር። ከዛ በኋላ ወደ ኢትዮጵያ መጣሁ። ጌታ ወደ ኢትዮጵያ ከመጣ በኋላ ጌታን አንድ ቀናት መጀመሪያ በቤቴም እንደ ህልም ጌታ ተገለጠልኝ። 9 ሰዓት አካባቢ እኔ አልመሲ ኢሳ ነው ይላል። ግን እኔን ተቀበል ብዙ ህዝብ ውስጥ እኔን ጠራኝና ና አንተ ፈልጋለሁ ሲል Later, while Bulbula was walking in town, a young man came to him and said, "Come, God wants you. He wants you for his work." The young man took him by the hand and brought him to a church. ነገሩ እግዚአብሔር ቀኑን መሪዎችን እዛ አስቀምጧል በቦታ እኔን ካስገባ በኋላ ይህ ወጣት ሰማይ በረራ መሬት እንደገና አላወኩም። ግን እዛ የነበሩትን ቤተክርስቲያን መሪዎች ቡልቡላ መሐመድ እንዴት መጣ ብሎ ሳቁና እኔን ለመቀበል አልፈለጉም ነበር። እኔ እውነቴ ነው ጌታ ለመቀበል መጣሁ ሲል After Bulbula became a follower of Christ and was accepted by the church, he began to face severe persecution. His Muslim community and friends tried everything to destroy him, stealing his cattle and crops, and even burning down properties he owned. On one occasion, he was physically assaulted. His attackers left him for dead, but he survived, although he suffered a skull fracture. Even his own family wanted him dead and promised a reward to anyone who killed him.
እግዚአብሔር ግን አይሞትም። ገና ነገር አዲስ ነገር አደርጋለሁ እርሱን አሁን ይበቅላል ብሎ አሁን እያራዳኝ ነው። ክብር ለእሱ ይሁን ብዬ በዚህ ነው አቆማለሁ። When Adam, a fellow mosque leader, found out that Bulbula had accepted Jesus as his saviour, he publicly announced that he would kill him, becoming one of the many people who wanted him dead. But God kept his promise to Bulbula and had other plans for Adam. ሸራንቹ ሸረማንቹ እምነቴን ሀካኒ እምነቴን ኢየሱስ አመን መጀመሪያ እሳቸውን አሳዳጅ ነበረው። ወዳጅነት መጥቻለሁ አለውና ቃል ገብተን አሁን ወዳጅነት ፈጥረን አሁን አንድነት አብረን እየወጣን ምስክርነት አብረን እየገባን አብረን እየወጣን አብረን ደግሞ አንዳንድ ነገሮች እየተወያየን ነው። ከመጀመሪያ ከጥፋት ወደ ሰላማዊ በህይወት መንገድ ተሻግረን እርሱ ለምንድን ነው እኔን ያን ጊዜ እኮ ስደት እኮ እኔን ለመግደል ለሚፈልጉ ለምንድን ነው? አኒ በቃ ከኒ ብሪታ አጉጃን እሰት አትካፊር አይችናቸታ አሶት ከአም ወቀሩ ዱሊ ካፊሪ አትከፈርቶ እንዲያኒ ኢሽሚ ቤቱ ከፈርቶ እንዲ አትከሳ ሽክነ ጀነቲ አጋማ ኦናጣዋን 99 መጮረን አሜች ከናቸታን ቀሬኒ ሰመንዲቆይኪ ጎጅቾን ድሪ ሰመንዲቆኪ መንቺ ቁሪ ያ ጉላም ኑዲ ኮጩሌ ጋዮንኬ ሊመኑዲ ሚያጋይቴ አናሱ አንተ አናሱ الشيطان عنده منها الشيطان لها الناس لها أنا مسيح أن شيطان هبا منا بي أن يسوس هاي إسي أترو مري تنه شرم بيتر سنة مر يسوس جيتانو أما نمي. When Adam converted, he faced the same fate as Bulbula. Still to this day, the two elderly men are mocked, taunted and pressured. هكذا بريش كأدانيتا متو بري السدة غفر رسم خبر إلا يو بريتا نمايت أسي مي كتابوتا ودينو زرافين ان كان خبر ودي هنتنه تري تونا انتون ودينو يور زرافين ان كان مني سيلكيامي ارغيامي چوم هنكرت ودامي يوبا برا ودامي زرافين ما بورت اند زرافين ما مني ما شرم ما كان هرنتسي طرشو اوغوش مسكيدا اغانو يني مسكيدا آغانو انكناچيتا مني امتا شرنا جيما اوروتو تيرتونا انتو تيس ليو اغان لمالا اغان اي مني امتر تيسو كاتاميچي ريري مسكيناچيتا كيفلا مابر اسردا يعني كاتاميچي. Yet, like Bulbula, Adam remained steadfast in his new faith. أنينغا بوراجي كناچيت امنيو بفولي ايت امنيو يسوسا يفول يا نفسنا امن كنت انجي لبري አይደለም ስደቱ ቢመጣ ለኛ መልካም ስለሆነ ዝም ብለን ወደ ቀጥታ መንገድ መሄድ ነው እንጂ ቁርአን የምንነገረው ነገር እየሰማ ነው፣ መጽሐፉን እየተማረ ነው። ስለዚህ አውቀን ሰላማዊ መንገድ ይዘን ወደ ኃጢአት መንገድ ለምን እንገባለን ብለን እኛ በዛው አቋም ወሰናል። It's this trust in God that allows Bulbula and Adam to remain and be salt and light in their community while ministering to other persecuted believers. ቃሎቲኒ አስረዳና መገኑ ውጪኒ አስረዳና ኒ አቅሚስ በላይ እኮ በጂ አቅሚ ከነ ዮብካ ለምሱሪ ለማጎር 110 ሰሚዙን ለማጎር 110 ሂተናን ጠኔ ከጴቾን ዲጋፎ በኒ ወልቀነ ቢካን ቦረታ አቡርናን ኢኮኮል ቀውቀውርቹ አስነ ቃው ሀጎር መጥነ ተጎር ቁመርቹን ከሂተናን ገበጨና ምርዝ ካሩን አስረዳናን መጋን አስነ ቢካን ጎሉ አባሳ ተዳያታንባ ካኒኒ ከመና ከበር ኢለሬት ጋይችን አዳነ በጋናኒ ከበር ኢለሬት አጳማን ዮም ካኒ ኮቤቺያ መጋኑ ጉማን ከነራዳው ይክናችን ኡርሾን ካን ከቢከዱ Open Doors has known Bulbula for more than a decade and has partnered with him in many ventures to support new believers and disciple them. His friendship with his former persecutor is a testament of the power of faith, forgiveness and perseverance in the face of adversity enabled by Jesus Christ. Once enemies, now brothers in faith, they are calling for our ongoing prayer and support to the persecuted church in Ethiopia who often face violence. Pray that they may remain committed to serving Jesus and to helping others in their community, embodying the transformative power of the gospel. Dankie vir geopende deure, vir jou Lizet, dat jy vanoggend met ons kom praat het en
ons herinner het dat ons deel is van 'n wêreldwye kerk. Dit is nie net ons hier in Hoogland en hier in Kempton Park nie. Ons het broers en susters wat vanoggend soos ons die Here aanbid, maar in totale ander omstandighede. Ek gaan kort terug preek vanoggend. Net ek kyk nou na die tyd, maar dit is vakansie, so is 'n goeie ding. Ek wil hê ons moet vanoggend 'n bietjie terugdink aan hoeveel preke jy al in jou lewe oorleef het. Ek bedoel, gehoor het. Partykeer voel dit of mense dit oorleef, nee. Hoeveel eredienste was jy al in? Hoeveel amens het jy al gehoor? Hoeveel keer het jy al in jou lewe gesê, "Sjoe, dit was 'n goeie preek." Maar dan wil ek vir jou 'n moeiliker vraag ook vra vanoggend, en dit is, as iemand vir jou môre vra, wat het Sondag verander? Wat sal jou antwoord wees? Nie wat het die dominee gesê, of wat kan jy onthou, wat se liedere het julle gesing, wat was die teksgedeelte gewees nie, maar wat het verander? Want uiteindelik is dit die doel van ons geloof en die doel hoekom ons bymekaar kom, is sodat ons al hoe meer en meer soos Christus sal leef. Ons noem onsself Jesus volgelinge met die doel om daai disippelskap uit te leef. En dis presies waaroor Jakobus skryf. Nou Jakobus was Jesus se boetie gewees, so ek dink dit vat nogal baie gewig as hy hieroor skryf. En hy skryf vir gelowiges vroeg in die kerk se ontstaan. Mense wat die woord ken, mense wat die Ou Testament goed geken het. Mense wat al van Jesus se sê goed in sy lewe gehoor het. Paulus se briewe beweeg rond tussen die kerke. En dan skryf Jakobus vir hulle hierdie ongelooflike gedeelte in sy brief. In Jakobus 1 lees ons die volgende. Wees doeners van die woord, en nie slegs hoorders, wat julself mislei nie. En as ons hierdie vinnig net lees, en sê ons, okay, ons moet doen wat die woord sê, sodat ons onsself nie mislei nie, maar dit is eintlik nogal skokkende woorde. Want Jakobus is nie besig om hier vir ons te sê, pas op dat die wêreld julle nie mislei nie. Pas op vir die skurke en die boelies daar buite wat julle dalk mislei nie. Jakobus sê, pas op dat julle julleself nie mislei nie. Want as ons eerlik is, dan moet ons ook erken, ons doen dit baie gereeld. Ons kom Sondag hier by mekaar en ons voel lekker oor onsself. Ons luister na 'n preek in die week. Ons luister dalk 'n bietjie radiokansel en ons deel iets op Facebook, 'n Bybelvers, of jy stuur vir iemand een van daai goeiemôre, dis die dag wat die Here gemaak het, boodskapies op WhatsApp aan. Ons tik amen op iemand se post op Facebook. En dan dink ons, die Here moet nogal trots wees op my, nee. Ek het so 'n paar hemelpunte bygekry hierdie week. Net omdat ek in die erediens was. Ons dink God sit daar en hy sien en hy sê, wow, hulle is vandag in die kerk. Ek is so bly daaroor. En ons voel heel tevrede met onsself. Ons dink, yes, Here, check vir my. Ek is vanoggend hier in hierdie koue weer. Is ek hier. Miskien gaan God vir my hierdie week daai lekker parkeerplek gee reg voor die span. Of gaan seker maak daai robot slaan groen presies op die regte tyd. Ons dink regtig partykeer dat God net bly en tevrede sal wees omdat ons hier in die gebou is. En dan partykeer dan sê ons dalk ewen vir onsself, Here, ek het vandag in die diens gesit en ek het vir so 90% van die tyd het ek regtig probeer oplet. Ek was wakker ten minste vir 90%. As ek nou eerlik moet wees, dalk so 70% het ek actually geluister. Was ek nie besig om die orrelpype te tel of die bakstene of hoeveel ligte hier is nie.
Ons voel trots op onsself. Ons stap hier uit en ons sê vir mekaar, well done, well done. Jakobus sê, nee. Julle is besig om julleself te mislei as julle net luister. Hy skryf hierdie woorde aan gelowiges. En in die tyd wat hy dit geskryf het, het gelowiges bymekaar gekom in die sinagoges. Hulle het ook soos ons gedink, check vir my, dis hier vandag. En Jakobus sê, julle is besig om julleself te mislei as julle net luister. Sy waarskuwing is baie eenvoudig. Moenie dink, as julle luister, is dit gehoorsaamheid nie. Dis 'n probleem wat die kerk al duisende jare mee sukkel. En ons doen ook iets anders. Ek weet nie of dit uniek is aan die Afrikaner mense nie. Maar ons dink nogal, as ons sleg voel in die kerk, dan is dit een of ander geestelike ervaring. Wie van julle het al sleg gevoel as julle, hopelik nie hier nie, maar wie van julle het al sleg gevoel as julle uit die kerk uitstap? Julle lieg. Nee, mens, soveel ouer mense het al na my toe gekom en gevra, wanneer preek jy weer oor die sonde? Is dit nodig om 'n boodskap hieroor te hoor of daaroor te hoor? Jy moet vir die mense sê wat hulle verkeerd doen. Of partykeer stap ons hier uit en dan het iets met jou gepraat in die teks en jy dink, ja, ek voel nou nie. Voel soos 'n swak ma. Of ja, ek bid te min, of ek lees nie genoeg Bybel nie, of hierdie deel het my aangespreek, ek moet dalk my sussie bel en regmaak wat verkeerd is. Ek moet dalk daai kollega moet ek nooi vir koffie, laat ons hierdie gesprekke kan begin, dat ek kan vergewe. Jy voel sleg. En dan dink ons, omdat ons sleg voel, was dit een of ander geestelike ervaring gewees. Maar dis nog steeds net, luister. Jakobus sê, luister, sonder doen, is julle besig om julleself te mislei. Daarom sê Jakobus, nie, net luister mooi nie. Hy sê, wees doeners van die woord. Jy kan vandag hier uitstap en sê, sjoe, dit was 'n ongelooflike preek. Jy kan dalk selfs trane stort. Maar Jakobus se vraag is, wat verander maandag? Wat verander môre? Wat gaan jy doen? Hoe leef jy anders? En dan gee Jakobus vir ons een van die mooiste beelde in die Bybel. Hy skryf hier in vers 23 en 24. Want wie 'n hoorder van die woord is, nie 'n doener nie, is soos iemand wat sy eie gesig in die spieël sien. Hy sien homself, gaan weg en vergeet onmiddellik hoe hy gelyk het. Dink nou 'n bietjie terug aan vanoggend voor jy hiernatoe gekom het. Wie van julle het in die spieël gekyk om julleself te bewonder? Nee, ons doen nie dit nie. Jy kyk in die spieël en jy maak seker, is hierdie kapsel alright? Sit hier dalk 'n bietjie tandepasta op die ken vas? Is daar iets aan my tande of iets? Jy maak seker dat jy reg lyk. Nie om jouself te bewonder nie, maar om te kyk of daar iets verkeerd is wat jy kan regmaak. Party van julle het van daai spieëls by die huis, ek het ook een van hulle. Hy het so liggie rondom, né? En as jy hom draai na verskillende kante toe, dan vergroot hy alles, né? Dan kan jy diep in elke porie inkyk, né? Jy kan elke liewe plooitjie en dingetjie mooi sien. Jakobus sê vir ons so besig om in die spieël in te kyk. En dan wat doen ons? As jy iets verkeerd sien, los jy dit net? Nee, jy probeer dit regmaak. Jy weet hoe dit lyk. Kyk bietjie op jou
speelkas of in die badkamer, hoeveel produkte is daar om dinge reg te maak. Wanneer jy met vakansie gaan of weggaan vir die naweek, dan het jy 'n hele klein tasie vol produkte om seker te maak jy lyk reg. Ons los nie net die dinge nie. Niemand kyk in die spieël en sê, sien iets verkeerd en sê, ag, is okay, ek gaan werk toe kom nie. As ek vanoggend hier gekom het en die baadjie was skeef en my hare het hier agter regop gestaan, sou iemand vir my gevra het, "Yes, Dominee, het jy nie vanoggend in die spieël gekyk nie?" En dan as ek vir julle gesê het, ja, ek het vir myself gekyk, ek het mooi gekyk, ek het daai 5 Zoom speeltjie aangehad. Dan sal julle wonder, maar hoekom het jy dan niks daaraan gedoen nie? As jy gekyk het, en jy het niks gedoen nie, wat is die punt? Sou totaal en al absurd gewees het, nee. En dis presies Jakobus se punt. Hy sê, dis wat ons doen met God se woord. Ons luister, ons lees, ons word gekonfronteer daarmee, ons gebruik mooi woorde om sê, hierdie teks het vandag regtig met my gepraat. Ek voel aangespreek, ons share dit, ons deel dit oral op ons WhatsApp status. En dan stap ons weg. Jakobus sê ons is besig om onsself te mislei. Die lewe gaan aan en ons verander nie. Jakobus sê die woord, die preek, die boodskap wat jy luister, die stuk wat jy lees is soos 'n spieël. Soms kyk jy daarin en jy lees die mooi goed, hou moed, ek is by jou, ek beskerm jou, ek bewaar jou. Ander kere lees ons iets anders wat ons konfronteer. En dan dink ons, hierdie trots hier binne in my. Hierdie verhouding moet regkom. Ek moet rarig nou ophou skinder. Mense bedrieg, vir myself jok. Dan staan ons voor 'n keuse. Gaan ons net dink dit is 'n mooi preek of 'n mooi teksgedeelte, of gaan ons iets daaroor doen? Dis presies wat Jakobus wil hê ons moet doen. Ons dink partykeer Jakobus se boodskap gaan net daaroor. Gaan doen nou iets, gaan verander, gaan doen wat dit sê. Maar hy eindig nie daar nie. Hy skryf in vers 25, maar, is die teenkant, maar wie diep in die volmaakte wet van vryheid inkyk en daaraan hou, sal gelukkig wees in wat hy doen, omdat hy nie 'n vergeetagtige hoorder is nie, maar 'n doener. Dit is 'n vreemde beskrywing om diep in hierdie volmaakte wet van vryheid in te kyk. En hierdie is nou regtig soos daai klein vergrootglas speeltjie wat jy het. Jy kyk diep en intens in hierdie wet in. Die wet is natuurlik dit wat Jakobus hulle ken, die Ou Testament. Dit wat Jesus geleer het. Dit wat Paulus se briewe vir hulle beskryf. Die woord. Jakobus is hier vir ons besig om te sê, luister na hierdie volmaakte wet, luister na God se woord, en dit maak jou vry. In vandag se kultuur is dit vir ons baie moeilik om te dink, want ons dink, as ons vry is, kan ons maak net wat ons wil. Dis wat dit beteken om vry te wees. As ek regtig vry is, kan ek doen net wat ek wil. Maar Jakobus weet, dit is nie die waarheid nie. Dit is soos 'n vis. 'n Vis is nie vry op die strand nie, 'n vis is vry in die water. Trein werk nie wanneer dit van die spore afry nie. Trein is gemaak om op spore te ry. Hy is juis vry wanneer hulle op die spore bly waarvoor hulle ontwerp is. En dis hoe God ons gemaak het. Ons is die vryste wanneer ons leef hoe God ons bedoel het om te leef. En dis hoekom Jakobus sê die volmaakte wet wat vryheid gee. En dan sê hy iets ongelooflik. Nie gelukkig is die mense wat baie weet nie. Gelukkig is die mense wat elke Sondag kerk toe kom nie, of gelukkig is die mense wat al die Bybelverse kan aanhaal nie. Hy sê, gelukkig sal die mense wees
wat doen. Wat doen. Want dis waar die seën lê, nie in die emosie nie, nie in die skuldgevoel nie, maar in die gehoorsaamheid. Ek wil julle moet hoor wat Jakobus nie sê nie. Hy sê nie, gaan doen meer dinge vir God nie. Hy sê baie eenvoudig, gaan doen wat die woord sê. Dis al. Nie een of ander heldendaad wat ons nou moet gaan doen nie. Doen net wat die woord sê. Want dan is jy nie besig om jou self te mislei nie. Gehoorsaamheid beteken nie, ons gaan verander die wêreld en ons toer na China toe, of ons toer na Sub-Sahara Afrika toe, om die hele wêreld te gaan red nie. Maar ons moet doen wat die woord vir ons sê. En dit begin met eenvoudige keuses. Dis presies wat ons vanoggend ook hier gesien het. Toe ons geluister het na die getuienis van geopende deure, toe ons gehoor het van ons broers en susters wat onder haaglike omstandighede vervolg word. Vir hierdie is dit nie net 'n mooi Bybelgedeelte nie. Hulle leef hierdie waarheid. Vir baie van hulle vra gehoorsaamheid 'n groot koste. Hulle verloor hulle werk, hulle verloor hulle familie, hulle verloor hulle veiligheid. En party verloor selfs hulle lewe. En weet julle wat tref my, veral in die video wat ons ook saam gekyk het? Hulle praat nie van hoeveel hulle weet nie. Hulle praat oor hoe hulle leef. Hulle praat oor wat hulle doen. Dis presies Jakobus se punt. Jesus het ons nie geroep net om na hom te luister nie, hy het disippels geroep om hom te volg. Ek dink ons kyk soms na die vervolgde kerk en dan dink ons, ek weet daarom nie of ek bereid is om te sterf vir my geloof nie. Miskien is dit ook nie die vraag waarmee Jakobus ons vanoggend konfronteer nie. Die vraag is eintlik baie eenvoudiger. Dis nie, is jy bereid om vir hom te sterf nie. Jakobus se vraag is jy bereid om vir hom te leef? Is jy bereid om dit te doen wat nodig is? Wanneer niemand kyk nie, wanneer dit jou iets kos, wanneer dit makliker sou wees om stil te bly, wanneer dit makliker sou wees om nie te vergewe nie en aan daai wraak vas te hou, wanneer dit makliker sou wees om my eie pad te loop. Want dis waar disippelskap begin. Nie noodwendig in die groot oomblikke nie, maar in klein keuses van elke dag. Ons gaan nou amper weer saam sê amen. Dit is 'n woord wat ons maklik saam sê amen. Dit beteken nie, yes, die diens is klaar nie. Dit beteken, dit is so, of laat dit so wees. Met ander woorde, Here, ek stem saam. Here, laat dit ook in my lewe waar word. En môreoggend gaan ons weer voor die spieël staan. Ons gaan seker maak ons hare is reg, en lipstifie sit nie op die tande vas nie. Ons gaan seker maak die baard is mooi geskeer en ons lyk netjies. Maar ek hoop ook dat môreoggend wanneer jy in die spieël kyk, dat jou aan 'n ander spieël sal herinner. Aan die woord van God. En ek hoop dat jy sal leer, nie noodwendigheid vanoggend se preek uit nie, ek dink vanoggend se preek het juist daai skuldgevoel preek. Maar ek hoop dat waar die woord jou konfronteer, waar jy besig is met jou stilte tyd, waar jy dalk op 'n vers afkom, dat dit jou sal konfronteer en dat jy iets daarmee sal doen. Die vraag waarmee Jakobus ons nie los is, wat was goed oor Sondag nie? Dis wat
verander maandag. Mag môre vir jou anders lyk as vandag. Amen. Kom ons bid saam. Here ons God, dankie dat U vandag weer met ons gepraat het. Dat die woord nie net vir ons wys wie U is nie, maar wie ons is. Ons bely dat dit maklik is om te luister en moeiliker is om te luister en te gehoor vorm. Ons vra nie vanoggend vir nog kennis nie, ons vra, Here, gee ons die moed om te leef wat ons gehoor het. Waar jy ons dalk vandag uitgedaag het, Here, gee vir ons die gehoorsaamheid om te antwoord. Waar ons dalk bemoedig is, Here, gee vir ons die vertroue om aan U vas te hou. Here, ons bid vanoggend vir ons broers en ons susters reg oor die wêreld wat vandag onder vervolging aan U getrou gebly het. Wat doen wat U vra, Here, ons bid vir hulle vermoed en vir vrede en volharding. Laat hulle weet dat hulle nie alleen staan nie. En wanneer ons môreoggend, Here, weer voor die spieël staan, herinner ons ook in die spieël van die woord. En dat ons nie sal vergeet wat U gewys het nie, maar dit sal uitleef. Tot eer van U naam. Ons bid dit in die naam van Jesus Christus. Amen. Gemeente, mag julle hierdie week julle lewe gaan bou op die woord van ons Here Jesus Christus. Mag sy woord julle gedagtes vorm en julle woorde rig en julle dade bepaal. Gaan leef as doeners van die woord en ontvang ook die seën van ons Here. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal sy aangesig oor julle laat skyn en julle genadig wees. En die Here sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee. Amen.